Voor jou is het ook net een weggooi zeden. Een los opmerking. Losgelaten achter een scherm. Waar jij anoniem is. Je zei dit. Want je denkt niet twee keer over wat je rechtig zei nie. Word die mens aan die ontvangkant niet. Jy sê dit en beweeg aan, vergiet daarvan. Ek wens ek kon ook so makkelijk aan beweeg. Nog van vergeet. Maar ek het een vraag vir jou. Jy sê dit goed, want jy dink jy ken my. As sou jy dit gesê het, as ek jou geken het. Dit laat de mens denk, nee. Kijk naar die tolerance-veld toch geloods om bewustmaking te skep rakende die houwe wat hulle aanbieders en acteurs van kijkers vat op sociale media. Acteurs Marley van der Merwe en Willem Botha, as ook Leo Smit van Kijkenet se bemarkingspan, kuier vanochtend bij ons om voor ons meer te vertellen. So, welkom aan allemaal van jullie. Dank je. En ik denk ik wil sommer bij jou beginnen, Leo. Ik meen, wie het hierdie saakje geplant? Waar komt dit vandaan en hoe het julle besluit dat zoiets nodig is? So, Elsa, dit is een project wat eindelijk al 2 jaar kom. Ik denk destijds van die Goomas af is die saakje geplant. Maar ons het besef, kijk niet zijn mandaat is om mensen te vermaak, te verrijken en in te lig. En ons het net besef, dit wat op sociale media uitspeel, stem nie ooreen met dit wat voor ons staan nie. En ons acteurs en aanbieders en sangers bly deurloop en deurloop en ek dink mense het nie besef dat daar sit 'n hele sosiale media span by ons kantoor wat hierdie goeders op 'n daaglikse basis sien en moet monitor nie. En ek dink ons het net 'n punt bereik waar ons moes opstaan en vir mense sê genoeg is genoeg. En ons gaan nou 'n bietjie uitvind van die goed wat al vir julle gesê is. Maar net 'n voorbeeld, ek gaan nou nie name noem nie, ek gaan nou weer eens nie net mense blootstel nie, maar dis 'n boodskap wat vanoggend ingekom het 6:23 toe ons begin voorbrand maak dat ons oor dit gaan praat. Sê die persoon, as jy onprofessioneel optree op TV, moet jy vat wat jy kry. Nou, in die sin, kan jy klaar hoor, dis nie iemand wat vir jou positieve kritiek gaan gee nie, want daar is 'n positieve kritiek, daar is iets om te sê, weet wat, Jorna, ek denk nie, ek stem nou saam wat jy daar gesê het nie, in plaas van, luister jou idioot, verstaan jy, ek hoop hulle fire jou. Net uit die sin nie kyk, kom jy achter, is iemand wat kan lelik wees. So kom ons gaan nie so bietjie, wat al vir jou gesê is. Maar wat jy gevoel het, maar dit pak jy met. Is al paar rove goed. Ja, ek, eerstens, ek wil ek net sê, like, mens kan nie die audience en ons wat bietjie in die kollig is, van mekaar polariseer nie. Ek meen, dit is onregverdig, meeste mense is amazing, maar ons hierdie individue wat rarig, dinge net regtig te ver vat, en ons verskillende type bullying, het ek ook al agtergekom, ek sal sê, ons allemaal word nogal oor verskillende goed geshaam. Obviously, ek is op TV, en ek word vreselik oor my voorkoms uitgehaal, van kop tot toon was ek al, ek weet nie eindelijk waarom te begin nie, en dan is ook maar moral shaming, ek het nou een vrou wat vir my boodskap bestuur oor hoe sy vir my bid, en vra of ek regtig 'n koningskind is, en ja, het is net, daai tref my diep, want ek sies van, jy weet eintlik niks van my. Nee, ek is een wild vreemdeling, ek is een actrice, en jy kom maak een judgment oor my karakter, en jy weet nie wat in my leven aangaan, jy weet nie wat sy paaikie ek al gestap het, of waarom die Here besig is met my leven, of Sonny Roos, dus ja, ek het eintlik nie eens waarom te begin nie, ja. So, en dan Willem, jy het deurgeloop, want vooral met die Goomas ding. Ek dink, dat ons van die lelikste goed gesien uitkom. Dit was iets verskrikliks. Dit is vir my amper precies nou die hele Quentin de Kok sage. Enige iets wat vir een man controversieel is, of wat mense sterk oor voel, daar is geen ruimte vir om die ander kant te hoor nie. Ja, en ek dink, het was my daai tyd so erg, want ek het nog nooit rarig in my lewe, of in my loopbaan negatieve terugvoer gekry nie, want ek, my uitkyk is rarig, soos ek kan voor enig iemand, ek like jou, net soos wat jy is, ek het hier die hele setting van, om nice te wees, is die nieuwe cool wees, want ek wil so mense inspireer, om met mekaar nice te wees. Ons praat nou voor die tyd, ek praat met die dochterkie, wat die slechte vel het, wat dalk nie mooi genoeg haar het op school nie, die sienkie wat geboelie is, omdat hy nog nie groot genoeg spier het nie, want ons is
al half geconditioneer om dit af te gooi. Maar wat van die kind by die huis wat geboelie word op sosiale media, by die school, en selfmoord pleeg op die einde van die dag? En ek dink, dis hoekom ek so my hoed vir kyk net afval, dat hulle standpunt gevat het om hierdie te doen, want ek voel soos mense besef dit nie altyd nie. Ja. Maar so met die Gumas was dit vir my die ergste ding ooit om hierdie goeders te lees, en vooral goeders wat my ouers ook indirek seer gemaak het, die mense wat vir my verskriklik spesiaal is en wat nie noodwendig weet hoe om met hierdie goeders te werkskaf of te verwerk nie. Mm. Ek dink ook, wanneer een mens kyk na die moeite wat mense doen, jy weet, om so 'n boodskap te gaan skryf, om regtig waar eintlik in 'n mens se karakter in te klim, nee. So ek gaan sommer daar op 'n punt begin en hoor, wat is julle mening, na aanleiding van die manier hoe mense te werk gaan? Ons het nou net voor hierdie onderhoud het ons buite gesit en deur Marlies se foon gegaan en daar is 'n boodskap van 12:30 vanoggend gestuur van mense af. So ek dink wanneer mense regtig deur die moeite gaan en aanhoudend iemand wil afkrak of wil bully, dis 'n spesiale persoon. Wat vir daardie tyd van die oggend niks het om te doen nie. Mm-hmm. Wat dan nou hulle self tot sosiale media wend om iets lelijks iemand te sê. Mm. Ek dink hierdie tipe behavior wat ons sien op sosiale media is regtig net 'n simptoom. Ek meen, het ons so sleg voel wanneer ons hierdie boodskappe kry, want eintlik is dit regtig 'n simptoom van mense wat mentally unwell is. Dat jy op die punt, daai saying wat sê, hurt people, hurt people. En ek, dit is wat my so bekommer. Ek is amper 40 jaar oud en die lewe het al vir my lesse geleer en ek kyk elke dag vir my liggaam in die spieël en ek maak vrede daarmee, maar ek weet net nie hoe my 6-jarige seentjie in hierdie samelewing, in hierdie klimaat, waar die digital age, jy weet, hoe is ons verantwoordelik? Ons groot mense dryf dit, glo ek. Ek glo ons is die bullies. Dis waar hulle dit sien. Daar is wêreldleiers wat 12-jarige meisies op Twitter uithaal, verstaan? Ja. Dis die voorbeelde wat ons het. Ja. Ons die ouers, ons is die mense wat actually moet lei hiermee en kinders moet leer. Mm. En ek dink nie een van ons drie sit vandag, jy weet ook self, niemand, wat ek ook gesê het toe ek hierdie ding gepost het, is luister, ek weet ons is hier die enigste mense wat hierdie kritiek kry nie. Elke liewe sanger, elke akteur, aanbieder moes al deur dit loop, julle kry dit op daaglikse vlakke, maar my ding is, ek wil altyd vir mense sê, soos, weet jy, as jy my ken en jy hou nie van my nie, as jy my al 5 minute met my spandeer het en jy hou nie van my nie, by all means, want nie ons allemaal hou van mekaar nie, ek is baie bewus daarvan, maar ek voel soos, hou dit vir jouself, gaan skinner saam met jou vriendinne by die koffieshop en drink koffie daar oor en sê my dan 'n lekker slag en hou dit vir jouself, want ek is seker ons is nie allemaal op dieselfde vlak nie, maar ek dink ons is besig om so ongesonde leefstyl te kweek. Ja. Deur te voel jy die reg om te sê net wat jy wil op 'n sosiale media platform. Mm. Ek het 'n mooi voorbeeld. Ons het verlede week het Elsa gesels met Roelien Strauss oor haar boek oor selfvertroue. Hulle sit op die bank, sy sit waar jy sit, verskriklike mooi rok aan, maar sy sit daar en sy praat oor negatiewe kommentaar wat sy al gekry het. Jy weet, om het ook te verwerk, want jy sien die limelight, wat ons allemaal in sit. En terwyl sy met haar praat, kom die volgende boodskap deur, wat sê, Elsa is 100 mal mooier en meer real as die pink rok vol issues. Sy soek maar net aandag met haar boek, Look at me, look at me. Terwyl iemand nou net sê, en ek dink, ons weet allemaal, sy is een van die oprechtste mense wat ons ken. Dis net verskriklik. En dat ons ook met een ou vriendin van my gepraat, Cathy, van Vrouwfees. En sy het vir ons een ding gesê, en ek wil dink, ons moet ook hier by oplossing kom. En het was so oud, ons met haar gesels, en ook negatieve kritiek, en sy het een ding geskryf voor ma, wat net sê, aanvaar jou lichaam, jy twee, sy het al 3 dogtertjies, kom net oor het, verstaan, dis hoe jy gaan lyk na 3 kinders, en jy kan miskien 'n paar goedjies fix later in jou lewe, of wat ook al. En ons vroeg vir hom, hoe hanteer sy negatieve kritiek ook? En sy het gesê, ek bless en blok. Ja. En nie jou woede teen daai persoon, so hierdie ou kan ek gaan en sê, yes, ek haal hom uit, noem sy naam, noem hom 'n idioot, dan boel ek hom op lewendige televisie. Maar om dit te gaan, ek bless jou en ek blok jou. Daai prokureur van sosiale media, Emma Sadler, het altyd hierdie ding van, enige iets wat jy op sosiale media sit, sal jy bereid wees om dit op 'n massiewe billboard jou gesig te sit met wat jy daar sê.
langsaan. En as jy nooit bereid is om dit te sê nie, want die grootste mense kruip net weg agter hulle skerms. Hulle is nie bereid om dit in jou gesig te sê vir jou nie. Ek dink die mense besef altyd dat dit wat jy sê word raak gelees nie. Mm. Ek dink nie mense weet dat Marley het vanoggend half een in die bed gelê en daai boodskap ontvang nie of actually gesien nie. Mm. So ek dink mense moet regtig net dink voordat hulle goed kwyt raak. Voor iets sê. Ja. En ook net soos in ek meen ons lees hierdie goed definitief ons sien dit raak en ek dink die belangrikste ding om dalk te weet is jy dink dalk ek het niks om terug te sê. Ek het baie om te sê. Mm. Maar actually is dit die grown-up ding om te doen is om te gaan ek gaan dit nie sê nie want ek gaan hierdie vicious cycle stop en ek is nie deel van dit nie. En dit is wat ek love van hierdie platform wat vir ons geskep is yeah. om ons kant van die story te stel op een mooi manier, jy weet, sonder om lelik te raak daaroor, maar dat mense net 'n bietjie begin dink aan die ander kant. Beseker. Hier is 'n boodskap. Wens ek het gelyk en haar geaardheid gehad. You go, Marley. Jy lo sien so lelike ding en dan sing sy ook mooi. Oh, it's amazing. Daarom ook het nou op vir haar half. Sien dit my op in die oog. Ja, screen grab, stuur dit aan. En ek dink is iets wat moet aangaan. Jy weet, ek dink nie dis 'n campaign wat net nou moet stop nie, want as mense net gaan kommentare lees. So net weer eens reaksie. Waar wil jy moet dit heen gaan van kyk net se kant. Ek dink regtig net ons wil die wêreld 'n beter plek maak. Ons wil mense, ons wil invloed gebruik. En ek wil hê mense moet weet dat dit wat gesê word raak gesien word. En ek dink wanneer dit uit die perd se bek uitkom, wanneer 'n akteur self vir jou sê wat hy ervaar het, it means a little bit more. Verstaan, dis nie net 'n veld tog wat niks sagend is nie. Hierdie is eintlik 'n akteur wat reg persoonlik geraak is. En ek dink toe ons almal gekies het om deel te wees van die veld tog, het ons gaan kyk na wat is gesê. Ons het mense gebel en sê, "Hoorie, wat het al oor jou gesê? Sal jy bereid wees om hierdie te doen? Sal jy bereid wees om daar te praat?" En dis waar hierdie veld tog gaan nie ophou nie, want daar's soveel mense wat nog iets het om te sê. En dan wil ek afsluit, dan moet ons uit tyd uit, maar vir my was dit ongelooflik. Iemand soos Dirk van der Westhuizen wat op hierdie bank vir die eerste keer regtig gesê het en ek bedoel hy's daar met nou en dan 'n snaakse song en 'n diep song of wat ook al en dat hy so depressief was en so op gevaarlike plek in sy lewe was oor negatiewe kommentaar dat sy bestuurder het eerste lied voor hy enigstens maak kyk en dan dink jy dis hierdie vrymoedige ou is hierdie sterk groot seun hy kan my klap wat ek rol en maar dis hoe erg dit hom gevang het jy weet net toe ek besef dit is regtig 'n ernstige kwessie baie dankie vir die tyd Willem, altijd lekker om je te hebben, maar volgende keer doe niet iets in je haren. Hey, tenminste, het ook hoor. Daai gaan 'n internet viral clip word. Ek sê. Lekker broos daai ding. Ja, maar dit is 'n skerp vir my. Dit was fantasties. Dankie. Yes, maar jou tannie is ook mooier as my. Ek sê baie lief. Weet wanneer ek met jou gesels moet ek so wees. Moet weet. Maar is ons live? Nee, ek gaan kyk op die kamera. Kyk op die kamera. Dankie julle, dit is great. Ons gaan groei.